Goeiedag en baie welkom saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is besig om af te sluit met die hele reeks, 'n jaarlange reeks, 'n jaar saam met Jesus in sy voete, in sy voetspore. En ons is hier aan die einde by Johannes 21:22, waar Jesus met Petrus praat oor om te volg en sy skape te laat wei en al die beginsels. En dan sê Jesus, ag Petrus op 'n stadium, maar wat van Johannes? Wat is die planne met hom? Hoor hoe reageer Jesus hierop. Hy sê vir hom, dit het eintlik niks met jou te doen nie, Petrus. Selfs al sou ek wou hê dat hy moes bly lewe tot ek weer kom, moenie jou oor sulke dinge bekommer nie. Sorg net dat jy by my bly, sê Jesus. Weet jy, vir my is hierdie, ek weet nie hoe, van die belangrikste woorde as volgeling van Jesus. Hou op om so behep te wees met ander mense se lewens. Het gaan my verstand te bowe, hoe ons mense net nie ons eie lewens kan leef nie. Ons wil altyd oor ander praat, ons wil altyd oor ander skinder. Ons lees die koerante en die boeke oor ander se lewens, ander se foute, ander se sonde, ander se lewens. Mense, Jesus sê, wat het dit met jou te doen? As ek kies dat Johannes daai pad stap, dis tussen my en Johannes, dit het niks met jou uit te waai nie. Jou paadjie is tussen Jesus en jou, en dis waaroor jy moet worry, oggend, middag en aand. Is ek waar ek moet wees? Mense, hierdie is vir my, ek kan nie genoeg sê hoe belangrik is dit nie. As jy 'n volgeling van Jesus moet wees, los ander mense uit. Stap jou pad saam met Jesus, stap jou pad saam met mense na Jesus toe. Love mense, maar los hulle uit. Hou op worry, hou op kritiseer, hou op skinder, hou op praat. Jy gaan eendag voor Jesus staan en hy gaan vir jou sê, wat het dit met jou te doen gehad? Jy moes my volg, jy moes na my luister, jy moes na my kyk, en jou oë was so op ander mense, jou oë was so op die tydskrifte, jou oë was so op die koerante, jou oë was so op al die kinderstories, jy het my gemis. Kom ons luister wat Jesus sê, wat het dit met jou te doen? Volg jy my? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons allemaal val, elke nou en dan vir jou versoeking kies van stories en kinderstories en mense en glamour en fame en fortune en al hierdie gemors, Here. En Jesus sê vir ons so duidelik, los dit. Wat het dit met jou te doen? Volg jy my. Here, help my, help elkeen van ons om net weer af te gaan en sê, Jesus, ek wil U volg. My oë op jou en my werk doen wat U my geroep het om te doen. Ek wil U volg. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.